Psalm 97. Die Heere is koning. Laat die aarde juig. Laat baie eilande bly wees. Wolke en donkerheid is rondom hom. Geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. Een vuur gaan voor sy aangesig uit en steek sy teestanders rondom aan die brand. Sy bliksems verlig die wereld. Die aarde sien dit en bewe. Berge smelt weg soos was voor die aangesig van die Heere. Voor die aangesig van die Heere van die hele aarde. Die hemele verkondig sy geregtigheid en al die volke sien sy heerlikheid. Beskaamd staan allemaal wat die beelde dien, wat hulle op afgode beroem. Al die gode buig hulle voor hom neer. Sion hoor dit en is blij. En die dochters van Juda juig oor die oordele, o Heere. Want u, Heere, is die allerhoogste oor die hele aarde. U is hoog verhewe bo al die gode. O liefhebbers van die Heere, haat die kwaad. Hy bewaar die siele van sy gunsgenote. Hy red hulle uit die hand van die godelose. Die lig is vir die regverdige gesaai en vrolijkheid vir die oprechtes van hart. O regverdiges, wees bly in die Heere en loof sy heilige gedenknaam.